is allemaal moraan, allemaal. Oh, dit is die tweede keer dat ons hier by Barry ry, het was laatst so mooi gewees. So ek dink dat ons moet ons allemaal self geniet. Dankie Barry, dat ons hier mag ry. Ons gaan namiddag as ons terugkom, ons hoort seker so 1 uur 2 se kant terug te wees. Dan gaan ons lekker onder in die bos braai nes laaste. So dankie Barry vir die fasiliteite. Almal moet maar versigtig ry en dankie vir Andre en Preer en Vanus en almal van die keller wat ook ons hierdie al die reëlings getref het. So, dis die ding wat ons is aan een blom, is een man, ek weet nie, nee, dis twee plant, dis kalde plant. Hoe plant jou man, ek die wijfie? Nee, jy kan maar nog stegjes van hom maak, of jy kan hom nou saad saai, maar as jy saad saai, maar hy moet ook, hy is kruisbestuiver, of hoe is dit? Ja, hy besuit, die man, hy besuit die wijfie, dis nerf nie gespeen, dit is al. Wat is nie my geval? Wat soek die mense nou? Soek hulle die wijfie, of soek hulle die man? Ja, soek die wijfie, ja. Is dit? Mooier. As hy nou droog maak, dan maak hy so groot. So groot ook dat jy sou jy nou verkies dat daar meer wyfie plante is. Ja. Jylle wat so maar is om te sop hier goed vruis hoor. Vruisvreters. Hy is een insectvreterkie. Daar kan jy sien, daar sit een muurtjie op een ding. Hierdie blinkgoedjes, lok hom nou, ek neem aan net een bykie suikerkie of iets in hom in. En in die oomlik as hy nou kom sit in die plankie, dan sit hy vast in die, aan die gommiekie. En dan begin draai hom so toe. En dan verteer hy maar nou die gommiekie, die proteïne daarin. Onder jou voete. Wat daar is is net besentering, daar is jou besem hoor. Daai klippe, lyk dit nie vir jou soos 'n ou wat so teen die son sit met sy hoed voor op sy. Jy maak gaat, man! Jy maak gaat, man! Goed, daar jou hapjes uit! Hey! Wow! Kijk die ou bakkies in, moet jy ingedraai. Bota! Ek kan nie verstaan nie. Bota! Bota, jy moet jou haps indraai hoor. Dit is die langbraag wat jy gespot het in die kreomie. Hy het dit nie ingedraai nie. Ek neem sal uitdraai daar.
Je zit nog op camera op. Ik heb het in de lucht gehaald. Right.